Ah, manne, ek het 'n nuwe katrol en ek het lekker nuwe bruid, soos wat julle kan sien. Ja, het jy nou nie meer my hulp nodig nie? Nee manne, dis regtig, dis 'n nuwe triek wat jy doen. Jy moet net jou vrou se deksel vat. Dis al wat jy doen. Jou vrou se deksel vat, gooi water in, sit hom deur hy oogie. Dis al, dis 'n nuwe triek en wat jy doen is, daar's 'n lekker nuwe bruid en dis hou die bruid lekker klam en dan sit jy hom deur jou katrol en dis al wat jy doen, jy rol tot hy vol is en dan stop jy, dan kan jy lekker gaan hengel manne. En ek het 'n nuwe katrol en ons gaan kyk môre wat gaan hy maak. Staan op, jy weet, jy moet elke oggend hard werk om te kry wat jy wil eet. Daar's hoop, bly net glo. Ja, is dit. Die genade kom in stukkies, dit val soos reën van bo. Staan op, daar's meer. Daar is meer as een manier om al jou seëninge te meet. Bly hoop, deur die seer. Al val jy oor die klippe, bly die Here in beheer. Ah, sê manne. Vandag wat ek gebruik om die gallie te vang is 'n lekker wurmpie en my lekker hoekie. Soos jy kan sien. En ek gaan julle nou wys die kreewel. Ek het lekker kreewel ook gebruik vir die gallie. En nou sê manne, dit is omtrent lekker. En wat jy doen is, ek het kreewel en wurm en kreewel. Nou wat ek gaan doen is, die wurm steek jy vas. En dan wat jy doen is, dan draai jy hom lekker vas, laat hy lekker die gallies of seemlaars of wat gebeur is, as jy ingooi dan is jy dadelik vas, maar ek het die eerste keer vandag het ek 'n nuwe triek gedoen en ek het dit nog nooit gedoen nie manne. En ja, dis die eerste keer wat ek aas aansit. Soos die kreewel en wurm. Manne, dit werk regtig soos 'n bom. En jy gaan jou gallie of jou seemlaas vang. En ja, jy moet jou aas bietjie reg hou wat jy kan doen. En ja, soos julle kan sien, al wat jy doen, jy draai net lekker vas. En laat dit net solid vas is. En manne, dit al wat jy maak is, ons maak nou net lekker aasies om in te gooi. Jy kan rooiaas ook gebruik. En jy kan rooiaas gebruik, jy kan wurm gebruik, jy kan kreewel gebruik. Vir 'n gallie, vir 'n seembras, maak nie saak waar jy is nie. En ja, manne, welkom by CVR. En ja, soos wat julle kan sien, al wat jy nou doen is so en AC. Nou, sê manne, dit is al wat jy doen. Dit is jou hoekie wat daar is en hierdie en voilà. Sê manne, lekker kreewel en wurm. En kom ons gaan gooi, kyk ons of ons nog 'n gallie kan kry. Sê manne, ek het kreewel en wurm met 'n gemiek. Soos wat julle kan sien, gallie is mooi gevang met kreewel en wurm. En ek het 10. Hoek gebruik en soos wat julle kan sien, lekker knewel en wurm en lekker kombinasie en ek dink die galie is omtrent seker so 30 cm. Hy is klein, undersized en manne, wat tevore het ek die 5 voet K-line gebruik en ek het my nuwe stok, soos julle kan sien, my kato en ek wil net vir dringend baie baie dankie sê vir die katrol, die nuwe katrol. Hy werk soos 'n bom en hy is baie baie sterk. Vir al die bruid by Dringeling, ek het een van julle bruid gebruik. Kry die bruid is 50 pond en hy is baie baie sterk. En manne, kom ons kyk wat kan ons nog vang. En ja. Jy kan net vorentoe. Al kyk jy op en jy twyfel en die winde in die weste waai, moet jy weet, dit sal verander soos die aarde. Hi manne, welkom by CBR. Vandag manne, wys ek vandag vir julle die katrol en vandag wys ek vir julle die bruid. Ja manne, vandag is ek excited om het vir julle te wys. Ek het bietjie afgekry met my dinge en het my die nuwe katrol gegee en die nuwe bruid. Die bruid, soos wat julle kan sien, is 50 pond bruid. En manne, omdat ek het sê van die bruid is hoekom wat ons 50 pond bruid vang, is dit as jy by die klippe gaan, is die galjoen lief om rondom die klippe te gaan, voor, agter. En manne, dit is altyd lekker om klippe toe te gaan, maak nie saak wat, om galjoen te vang nie. En manne, ja, en dit is, ek is bly die dringeling het my 50 pond bruid gegee. En manne, ek gaan die uittoets, die 50 pond bruid. En manne, my stok, 15 voet stok is hierso. Dit is die nuwe stok wat ek ook gekry het van 'n dingeling. En manne, die stok gooi bietjie verder as die ander stokke, as met 13 en 14 voet. En manne, jy kan by die winkels die 15 voet try en hy is beskikbaar by die winkels. En manne, jy sal nooit spyt wees vir die 15 voet triple X stokkie, die K-Lite. En manne, soos wat julle kan sien, die triple X, gebruik altyd die triple X katrol. En manne, nou het ek die nuwe katrol. En manne, ek is altyd bly om te gaan visvang. En voordat ek vir julle wys van die katrol, is as jy gaan vir die gallies, maak nie saak by die klippe of by die bamboes of ietsie, hierdie bruid kan die gallie uittrek, as die gallie om die klippe gaan of by die bamboes, kan jy hom uithaal. En manne, as die sinker vashak by die klippe, soos in as die klippe hier is en die sinker hak vas, kan jy die sinker afbreek, maar die gallie like het om uit die klip uit te kom. Hy kan partykeer die sinker nog uithaal. En manne, maar hierdie kan die vis uittrek uit die klippe en die bamboes uit. Maar ek het upgrade. Soos wat julle kan sien, het is so mooi katrol en manne, die handle is baie mooi en soos wat julle kan sien, die katrol en die katrol gaan ook wees by beskikbaar wees by die winkels. En manne, soos wat julle kan sien, is 'n baie mooi katrol soos die Triple X, maar hy is net lekker blou en ek gaan hom uittoets môre vir galjoen. Ek wil môre gaan vir galjoen en manne, en dan kan ek vir julle wys hoe gaan ek die hoe is die katrol en hoe is die galjoen gevaar en goed en hoe is die katrol se trek en goed. En manne, dit is so lekker katrol soos wat julle kan sien. Hy is lekker smooth soos wat julle kan sien. En hy is presies dieselfde as die oue, maar hoor net hoe is die katrol. Hierdie katrol is so smooth, ouens. En ja, dit is baie baie lekker katrol en ek wil dit môre bietjie try, veral vir my nuwe stok, die 15 voet en ja, ek is excited. Kan ons nou asseblief gaan visvang? Ons kan gaan Jy maak die mense mal, jy praat te veel oor die katrolle. Hierdie is 'n Adrenaline Forge. Nou hoekom ek dit sê is, jy forge die galie uit die klip uit of uit die bamboes uit en manne, hy gaan ek definitief try. En manne, moenie vergeet om some like en subscribe nie. Maar geniet die video en manne, dankie vir elkeen van julle wat die video gekyk het en ons sien julle weer. Cheers, manne.